Handelinge 4 vers 31. En toe hulle gebid het, is die plek geskud waar hulle saam was. En hulle is almal vervul met die Heilige Gees en het die woord van God met vrymoedigheid gespreek. Handelinge 9 vers 17. En Ananias het gegaan en in die huis gekom en hom die hande opgelê en gesê: Saul, broeder, die Here het my gestuur, naamlik Jesus wat aan jou verskyn het op die pad waarmee jy gekom het, sodat jy weer kan sien en met die Heilige Gees vervul word. Net soos almal in die bovertrek vervul was met die Heilige Gees, net so was Paulus ook vervul met die Heilige Gees. Net so moet elke ander mens ook vervul word met die Heilige Gees om Jesus werklik te kan volg. Oorgawe aan Jesus en die Vader se wil bewerk Heilige Gees invulling wat ons in staat stel om te wandel deur die Gees. Almal sal by daardie dag kom, want die lewendmakende Gees sal elke mens in die Christusorde van dinge verlos en oorbring uit die blindheid van die gevalle Adam natuur na die lig en sig van die Christus natuur in elke mens.